Goeiedag. Uit Psalm 31 lees ek vir u vers 6. In u hand gee ek my gees oor. In Lukas 23 vers 46 gebruik Jesus hierdie teks om sy vertroue uit te druk as hy sy naderende dood aanvaar. Het is belangrik om daarop te let dat ons gees aan God toevertrou, nie net weens die naderende einde daarvan nie, maar ook weens die oortuiging dat die lewe sal voortgaan. Jesus het geweet dat hy sy gees sal terugkry. Hierdie is nie 'n stelling wat die einde van die wêreld sommer net aanvaar nie, maar die wete dat God verder lewe kan en sal gee. Die Psalm is 'n tipiese klaaglied, of eintlik 2 klaaggebede. Die eerste van vers 1 tot 9 en die tweede basies 'n herhaling van die eerste van vers 10 tot 25. Dawid bevind hom in lewensbedreigende gevaar in die hande van sy vyande en vervolgers. Hy hou egter aan God vas ten spyte van sy ellende. In die 83 vertaling lui vers 6: In u hande gee ek my lewe oor, want Here, troue God, u het my vrygemaak. Omdat God hom vrygemaak het, hoef hy nie meer self oor sy eie lewe bekommerd te wees nie. Vanweë sy geloof kan hy 3 dinge sê. Ek is nie bekommerd nie, want ek weet dat u in beheer is. Hy bewaar my veilig. Tweedens, u het my vrygemaak. Dis klaar gedoen. Dit is afgehandel. Derdens, u is Here, troue God. Hoekom bekommer ek my dan nog? Daarom kan hy met vrymoedigheid 4 versoeke tot die Here rig. God moet hom tog nooit in die steek laat nie. Tweedens, God moet hom bevry. Hy vra dit 2 keer. Derdens, God moet hom gou red. En vierdens, God moet vir hom 'n rots en bergvesting wees. Met ander woorde, God moet hom bewaar ook in die toekoms in. En hy gee 5 redes waarom hy hierdie dinge van God vra. God is getrou. Tweedens, God is steeds vir hom 'n rots en bergvesting. Derdens, God is sy toevlug. Vierdens, God het hom in die verlede al vrygemaak. En vyfdens, God sal hom in die toekoms ook lei. Die Psalm het 'n duidelike boodskap vir ons, veral in die tye wat ons vandag beleef. Ek moet in tye van nood my toevlug tot die Here neem. Dis nie 'n reg wat ek het, of een moontlikheid tussen baie ander nie. Dit is 'n noodsaaklikheid. Ek moet my toevlug tot die Here neem, ek moet op hom alleen vertrou, want hy alleen is getrou. In 'n wêreld wat onder my voete wankel, is hy alleen my rots. In 'n samelewing waar goddeloses op weerlose mense jag maak, is hy alleen my skuilplek. In 'n toekoms wat al hoe donkerder word, is hy my enigste lig. Ek kan my lewe maar in sy hande plaas, want hy kan en wil dit beskerm. Het jy al jou lewe in God se hand geplaas? Kom ons bid. By u, o Here, soek ek skuilplek. Bevry my deur u trou. Verhoor my, help my gou. Wil tog u hande na my uitstrek. U is my rots, my vesting, my toevlug en my redding. Ek lê my lewe in u hand. Amen.